Oké, nee, as ons moet gesels oor die, ek dink die duitjies en die daaitjies, is dit heel dag, en is tussen kinders, werk, en school, en, ja, ek dink dit is, dis maar oorheersend in ons huis, die duitjies en die daaitjies. Kinders hou ons lekker bezig, en as ek so 4-jarige dochtertjie wat een regte drama queen is, so dit is heel dag aan die gang in ons huis, non-stop. Ja, ek dink die meer oppervlakkige gesprekke is seker maar een groot deel van nou is die huwelik, want dit handel toch oor wat jy doen elke dag. En ek dink dis daar waar jy miskien een bietjie contact met mekaar verloor as jy bezig raak. Vir alles ouwe kinders het, is jy miskien geneig om mekaar so bietjie te verloor weer een dag, maar ons is, ek dink in ons geval is ons fysies heel dag op WhatsApp of tussen oproep of wat, om te hoor hoe werk die en die. En ek dink dit is een baie belangrike deel van die huwelik, en as al 3 kinders betrokken is, dan raak het een bezige story. Ja, ek dink as jy ou gesels oor drome in die eerste plek, jy weet, as jy in die vermakelijkheidsbedrijf is, dan moet jy baie groot drome hee, anders moet jy het eerder los, want dit is so groot kans wat jy vat by einde van die dag. En as jou droom jy nie bang maak, dan dink ek moet jy dadelik die U-turn maak. Maar in termen van waardes, dink ek, dit is belangrijk vir die huwelikspaar om absoluut op dieselfde bladsy te wees. En dit is ook een ding wat jy gedurig moet bespreek. En ek dink jy onwendig, dat is goed dat ons nie oor saamstem nie. Partykeer as ek so'n bietjie te groot droom, dan is daar ook nou en dan ietsie wat sy dink ek is laf oor. Maar dit is goed, dit bring my bietjie terug na die realiteit toe, vooral in die vermakelijkheidsbedrijf. Maar dit is oor die algemeen al waar ons beklei. As ek my drome te groot maak en sy sê vir my, wacht een bietjie, slek net so'n bietjie af, dit raak nou een bietjie erg. Ons hanteer konflik, kyk, ons is nou al baie jare getroud, so ons verstaan mekaar nou al baie goed, so ek baie keer leer ek maar net om stil te bly. Die meeste van die tyd luister ek maar net, want ek kom achter dit wat ek baie keer sê, is nie altyd reg nie, en dan gaan denk ek nie, maar dit wat sy gesê het is nou reg, so dan is ek nou maar die stil eniekie. Maar nee, ons het een baie wonderlijke oop huwelik, en van my kant af vooral, gaan het wees, en die vermakelijkheidsbedrijf is een baie riskante plek, en nou leer maar om te kies wie jou klankbehoort is, so ek besluit ook wat so goed ek na haar kant toe stuur, want dit raak baie keer, raak het oorweldig, en so, jy moet mooi kies wat jy sê.